Welkom terug by die kombuis in die groot ontbyt se huis. Nou ja, Aiden Pienaar is hier by ons. Aiden, kyk, Aiden, ek moet vir die mense sê, het hierdie mooi boek geskryf, Mexico in Mzansi. Hy het hom aan mekaar geslaan, lekker resepte en planne, maar ons maak nou nie vandag iets hier uit nie, nee. Nee. Hoekom nie? Volgende keer. Okay. Ek beloof. Okay. Wat Okay. maak ons? So vandag maak ons 3 dis in 1. Ons gaan almal saam eet. Okay. So ons maak 'n salami pizza Caesar slaai wrap. Ek weet nie, ek Ek werk het nie nie idee hier. nie. Ek Okay. werk nie hier. Ja. Oh, dis die eerste keer vir almal van ons. So, kom ons begin. Asseblief, Ja. asseblief. Okay. So, okay, wat ons gaan doen, ons gaan basically 'n onderste bo pizza maak. Okay. Okay. So wat ons gaan doen, salami. Okay. Salami warm maak. Ja. In die Alright. pan? Lekker warm pan, salami, Ja. nou nie brand nie. Maar ja. Nee, nooit nie. Okay, en dan 'n bietjie kaas. Dis mozzarella. Gerasperde mozzarella. Ja. Ek rasper die kaas nie. Het jy geloofsbeginsel teen gerasp teen rasper? Daar's bietjie van 'n issue daarso. Nee, my moeilik, as altyd naels in my kaas as ek dit rasper. Ja, naels, trane, bloed, alles. Ja, so ek rasper ook nie graag nie. As hy. Ek raak minder. Net so. Okay, 'n bietjie gerasperde kaas. Ja. So ons bou basically 'n pizza. Okay. En Maar dan dis sommer op hierdie stadium nog sonder die deeg. Nou kom dit eers. Ja, nou kom die deeg. Okay. So ek het weer 'n wrap hier soos laas week. Ja, Okay. dit is so Of laas 'n veelsidige ding om te hê. Dit is, dis maklik. Dis regtig lekker. Ja. Okay. Bietjie tomatiesous. Tomatie en parmesan. Ja. Okay. Reggiano Parmigiano daarin ook. Laat ek dit hier sit sodat die mense kan sien. Ja. En net 'n bietjie Tomatiepulperigheid, ja. Ja. Nie te veel nie, anders dan gaan dit bietjie sag word. Ek meen, dit gaan nou nie 'n crispy boue wees, jy weet, maar anyway, dis net daar vir smaak. Dit lyk al klaar lekker. As hy. Ja. So, ek gaan net bietjie warm kry hierso. En dan onderste bo. Kom, net so. Okay. Yes, ek hoop dit werk. Ek is op die punt om te sê jy kan nie, ek weet al klaar jy kan nie hierdie uitvat nie. Ons gaan vuislaan hier hoor. Okay. Ja. Volgende, moet ons 'n bietjie van 'n slaaitjie maak. Okay. Ja, maar jy moet groenigheid by dit hê. Ja, natuurlik. 'n Bietjie gesonderige, jy weet. Wat so goed is dit? Dit is romaine lettuce, soos dis die basis van 'n Caesar salad. Romein, ja. Ja. Maar romein lettuce, dis baie mooi hier. Is netjies 'n stuk baie blaar. mooi, ja. Kyk, So- mens sukkel nog steeds om dit te eet, maar dit lyk mooi. Ja, so wat ek doen, ek sny hom in die helfte, sien. Dis baie Wow, nice. dit is prentjie mooi, né? Ja. Okay. Weer 'n helfte, so ons sny hom in vier in. En dan gaan ons hom net bietjie fyn kerf. Okay. So die slaai sous het ek voor die tyd gemaak. Okay. Ah. Jy kan dit koop as jy wil. Dis net makliker. Want self wat hierdie slaai sous, wat se tipe slaai sous is wenner vir hierdie? Caesar salad. Caesar, nie die plain Caesar salad dressing. Jessie. Nou ja, toe. Hier raak 'n mens gebrand, jy moet oppas. Ja. Hoor hier sal julle. Moenie nee. Dis regstreekse TV. Jy maak my paniekerig. Dit moet werk. Moet ons het nie En ons dit het nie gaan opsie werk. nie. Ja. Okay. Sit jou maar net jou slaai in 'n bak met 'n bietjie van die saus. Okay. O, en jy gooi die saus boor na die tyd. Nee. Ja. Wat jy sien, ek sal Want jy wil bedek in die saus. Okay. Okay. So ons gaan weer 'n meng. stukkie roer. Alright. Ek Bietjie sou nie roer. dit nie gedoen het nie. Ek sou net opgegooi het gesê, daar's hy. Blare met saus. Daar's hy. Okay. Ons is basically reg nou om te assemble. Maar kom ons doen dit. Maar Is daai reg? Hoe voel jy? Voel jy senuweeagtig hieroor? bietjie. Okay, kom ons sê hoe hy sou veronderstel is om te lyk, so mens hom nou afval. Nee, ons gaan hy gaan werk. Gaan hy? Ja. Ons Okay. glo, ons So ons gaan Ja. Hoe lank het ons? Ons gaan volgende week terugsny na die volgende onderhoud toe. Jennifer, moenie lag nie. Ek gaan nie lag nie. Ek het volle vertroue dat dit gaan werk. Heel moontlik. Hou vas julle. Met 'n bietjie Hy kom, hulp van- Hy kom. Iets. Ek gaan nou nie sê wat ek hier sien nie, maar Okay. is lekker. Julle gaan nou Lyk ook nie lekker. sien nie hoor. Okay, nee, ek's fine, dis perfect. dis baie Okay. mooi. Asai. Alright. Nou kom die slaaiblare. Okay? Dis mooi. Ek hou van die feit dat die kaas 'n bietjie crispy gebrand is, nee. Ja, ek dink dis die punt. Ek dink. Dit maak Dis jou kos. Jy moet probeer. Maar ek's mal oor die feit dat die kaas crispy is. Daai mozzarella, gebrande mozzarella is. Dit is. Dis bietjie tekstuur wat ek like. Ja. Mense like Lekker goeie tekstuur. Okay. Nou om hom te hierdie part ken ek baie goed, okay. Dit het ek al gedoen. Okay, so ons gaan hom basic net vou soos 'n burrito, soos 'n wrap. Wat, sê, wat is dit? Ja, sê. So kante in. Ja. Kop oor. Ja. Okay. Hierdie kry ek altyd verkeerd as ek dit probeer. So. En klein bietjie tighter. En dan het jy te hard gerol? Nee. Nee, jy het nie. Hulle kom so uit. Ja, hy moet so lyk, natuurlik. Okay. Dan ons hom net sny. Okay. Ah, ja, sien julle. Okay. Dit lyk baie baie lekker. Ja, sê. Dit lyk nou nie briljant nie, nee, maar dit lyk nie, trust my periode, dit lyk perfek. Maar ek dink die smaak gaan daar wees. Nou sit jy nog op 'n onmenslike moontlike posisie ook. Ja, jy daag jouself heeltyd uit. Ja, hoor jy so, ek maak dit nie maklik vir myself. Altyd 'n challenge, ja. Ja, sê. Okay, so dit is basically dit. Okay, dit is dit lyk fantasties. 'n Salami pizza Caesar salad wrap. En dis gesond ook, behalwe uit die kaas. Ag, die kaas en salami is gesond. Dis ook gesond. Jy weet, moenie dink dit is ongezond nie. Dis alles gesond daaraan. Okay, dis nou nie die mooiste ding nie, maar ek beloof dit gaan lekker proe. Ek weet dit gaan lekker proe. Ek het dit geruik. Aiden, baie dankie vir jou tyd. Natuurlik. Dankie vir daai lekker maklike idee. Dit was bitter vinnig. Dit is. As jy bietjie langer het, dan sal hy en bietjie meer patience hê. Mens kan bietjie variasies op die tema opdoen en al daai goedjies, né? Ja, natuurlik. Bietjie klein jy kan, hoor jy sê, jy hoef nie salami te gebruik. Jy kan bietjie hoender gebruik, maar maak net seker dit is lekker fyn gesny. Fyn gesny die hoender. Want jy wil dit hê, dit moet plat wees basically. Ja, plat is om lekker te kan rol. Ja, of jy kan ham gebruik, jy kan hoenderham gebruik as mens dit kry, of wat jy dit kan kry. Ek sien opsies en moontlikhede. Dit is wonderlik. Baie dankie. Sous. Sous, 'n ding het sous nodig. Oh. So dan vang jy vir Jennifer. Ah, sy. Sien, jy weet. Jy het 'n bietjie misgegooi. Jy weet hy sit in die middel, né? Toe gooi jy nou in die rond. Ja, dis fyn. Dis maar net vir aesthetics. Baie dankie, Aiden Pienaar. Wat 'n briljante idee. Lekker maklik, lekker vinnig en smaaklik. Thanks vir die moeite vanmôre. Baie dankie. Ja, en onthou, sy boek, gaan kyk vir hom, Mexico in Mzansi deur Aiden Pienaar. Dis nogal mooi prentjies ook, maak mense honger. Honger. As ons terugkom, dan gesels ons met Marie. Ja, julle ken haar, ons het al met haar gechat hier in die ateljee.